Goeienaand en baie dankie dat jy Nuusdag om 8 kies om op die hoogte te kom van belangrike nuusgebeure en interessante stories. Dit is ook die plek waar ons praat oor die jongste sporthoogtepunte en laagtepunte. Baie dankie vir die saamkyk. Onvergenoegde lede van die Suid-Afrikaanse polisie-diens het 'n nuwe vakbond gestig en hulle dreig om Maandag te staak. Die groep is ongelukkig oor bevorderings en beweer ervare polisie-beamptes word oor die hoof gesien. I'm a sergeant for 12 years now. 12 years now. I'm still a sergeant. But you can see the new people from college, only 1 year or 2 years, they got promotion. What about us? We're not angry over the people that got promoted. We're angry over the process that is being followed. Yes. If I am employed by the police in 2010, I want the person who was here 2009 to be promoted before me. Dit is net van die kwelpunte wat die lede van die polisie-diens by 'n massavergadering geopper het. Hulle sal aansluit by die nuut gestigte vakbond, SAPAU. This emanated from the agreement of 2018 that was signed by the majority union. And we as members, we were never part of that. We were not informed. Many members were not mentioned on that document. Die vakbond beweer hy het skrywe aan die minister van polisie, sy adjunk en die nasionale polisiekommissaris gerig, maar geen terugvoer gekry nie. En daarom oorweeg hulle 'n staking. If masses want that, it's high time that we go to the street. We know everything. We know the rules of the police. We've been in this service for quite a long time. But now, the minister and the national commissioner has pushed us towards the wall. We don't have any choice but to bounce, and we are going to bounce. Die NFP parlementslid en lid van die parlementêre portefeuljekomitee oor polisie, Ahmed Mansour Sheikh Imam, het die massavergadering bygewoon. Hy sê die kwessies sal op die komitee se agenda geplaas word. Nou vir nuus uit die buiteland. 24 mense is dood en talle ander word vermis in dele van Zimbabwe nadat die tropiese storm Idai daar amok gemaak het. Idai het reeds die lewens van 19 ander in Mosambiek ook geëis. Die tropiese storm het ook 'n impak op Suid-Afrika gehad waar fase 4 beurtkrag vandag ingestel is. Eskom voer 900 megawatt krag uit Mosambiek in. Gure weer in die land het vroeër die week ook die dood van 66 mense veroorsaak en duisende dakloos gelaat. Minstens 7 mense is dood en 13 word nog vermis na 'n modderstorting in China se Jiangxi provinsie. Meer as 600 reddingswerkers is na die gebied ontplooi. Dit kan tot 6 maande neem om DNS-toetse op die oorskot van die 157 passasiers van Ethiopian Airlines se vlug 302 af te handel. 'n Span ondersoekers in Frankryk ondersoek die vlugopnemer en sal na verwagting binne die volgende paar dae hulle bevindinge bekend maak. Intussen het Boeing besluit om sy 737 MAX vliegtuie op die grond te hou. 'n Park in Pitermaritzburg word gesluit omdat skoolkinders glo daarheen gaan om dwelms te gebruik. Daar word beweer dat die betrokke kinders meng hoestroop met kodien, bevat met Sprite en noem die drankie lean. Wetstoepassers is op soek na die sondaars wat dwelms misbruik in die openbare park. Die bewyse is sigbaar in die vorm van leë hoestroop en drankbottels. Ons het 'n reuse probleem hier, veral by die plek wat as die square bekend staan, omdat die kinders so dwelms gebruik. Hulle meng koeldrank en hoestroop. Die skoolkinders gebruik meestal die sogenaamde lean, maar daar is ook tekens van ander dwelmmiddels. Leerders gaan nie meer skool toe nie. Hulle is die hele dag hier besig om te rook. Kodien kan baie verslawend wees en is maklik bekombaar. Codeine can be toxic, that's one. Toxicity can lead to death. But I think with any addictive substance, you need more and more, or more higher and higher doses of the substance to get the same effect. The body becomes dependent on that. Dit is nog nie duidelik wie die dwelms aan die kinders verskaf nie. Slegte nuus vir alle Suid-Afrikaners.
Beerdkrag sal voortduur tot ten minste môre. Eskom het gister reeds fase 2 beerdkrag ingestel. Weens kragstasies wat onklaar is, sal die kragreeks dit nie kan afstel nie. Die slegte nuus trek ook verder as die naweek. Daar is 'n hoë waarskynlikheid van beerdkrag tot Woensdag. Die DA het uiteindelik lig gewerp op sy kandidaatelys van lede wat na die verkiesing in die nasionale vergadering en provinsiale wetgewers gaan dien. Die party se leier, Mmusi Maimane, se naam is heel bo aan die lys. Swaargewigte in die party soos John Steenhuisen, Natasha Mazone, James Self, Mike Waters en Glynis Breitenbach is ook ingesluit. Gwen Ngwenya, wat bedank het as die DA se beleidshoof, se naam is ook op die lys. Helen Zille is nie op die lys nie. Die DA hou vol dat sy kieslys die mees diverse is. 2 kandidate is gediskwalifiseer. Een het net nie die regte papierwerk gedoen nie en die ander, wat nou 'n regsgeding begin het glo die party se sosiale media beleid oortree. The candidate in question posted a number of images on social media which compromised the party and damaged the campaign. He was given the opportunity to contextualize that and explain it. Those were considered by a committee within the party, and the party then decided to remove him from the lists. Intussen word 'n kandidaat op die EFF se kieslys met 'n valkoog dopgehou. Die vraag is nou, sal advokaat Dali Mpofu sy hoë profiel regsaake prysgee vir 'n sitplek in die parlement? Mpofu sê sy tyd in die land se hoogste howe sal tot 'n einde kom na die verkiesings op 8 Mei. Hy is nommer 3 op die EFF se parlementskandidatelys. Mpofu sal ook nie meer die regsverteenwoordiger vir die families van die slagoffers van die Marikana slagting kan wees nie. Hy gaan ook afstand moet doen van hoë profiel kliënte, soos die voormalige kommissaris van die inkomstediens, Tom Moyane, en die voormalige voorsitter van die ANC in Noordwes, Supra Mahumaphelo. In my view, it's much more important. If you really are in it for justice, which I am, then it would have much more impact to change laws, to change the conditions of people, than to just wait for a particular case which may or may never come. Die regering doen sy bes om grond spoedig te besorg aan die wat dit toekom. Dit was die boodskap wat adjunk-president David Mabuza gelewer het toe hy die titelakte van die grond aan die Ubizo gemeenskap buite Empangeni in KwaZulu-Natal oorhandig het. Meer as 800 mense, waarvan die meeste vroue is, baat hierby. Currently, as the land has been leased to Tongati Hillet, they will continue producing sugarcane and contributing about 10% of their benefits into the CPA fund, community fund, so to say. What is missing? It's a comprehensive support this community. This community must move out of poverty. Land is it's your wealth. Today we've given back your wealth. Die vakbond NUMSA en die Socialist Revolutionary Workers Party het vandag voor die Amerikaanse konsulaat betoog. Hulle wil sien dat die VSA sy neus uit Venezuela se sake hou en sê die VSA se betrokkenheid lyk na 'n gepoogde staatsgreep. Venezuela gaan gebuk onder ekonomiese en politieke struikelblokke. Juan Guaido word deur die VSA en sy bondgenote gerigsteen as Venezuela se tussentydse leier. President Nicolas Maduro is verlede jaar herverkies te midde van beweerde knoeiery en die VSA wat die verkiesingsproses verwerp het. Die politieke krisis, as ook voorslepende kragonderbrekings, het Venezuela in ekonomiese chaos gedompel. NUMSA en die Socialist Revolutionary Workers Party het vandag buite die Amerikaanse konsulaat betoog. Hulle beskuldig die VSA daarvan dat hy, wat hulle noem, 'n poging tot 'n staatsgreep ondersteun. We see how, unfortunately, so many states, including Brazil and Argentina in Latin America, have swung behind Trump and that gang that's in power, a most dangerous and devilish gang. Down with Trump, down! How the capitalist powers of Europe, the European Union,
are fully behind Trump and their crusade against Venezuela, which stands for a crusade against humanity. Die betogers het die FSA 2 weke gegee om te reageer op 'n memorandum wat oorhandig is en opnuut hulle steun vir die mense van Venezuela benadruk. Jong mense van die woonbuurt Joe Slovo in Port Elizabeth, wat as akteurs vir 2 draaiboeke ingespan is, gaan binnekort op die grootskerm hier en in die buiteland te sien wees. Die jonges het self die draaiboeke geskryf ook. Artbooks for Youth is 'n organisasie sonder winsbejag wat al vir 17 jaar saam met die studente van Joe Slovo werk. Dit het begin as 'n kunsprogram, maar die fokus is nou op die behoeftes van alle leerders. Die draaiboekprogram is 'n uitvloeisel van skryfopdragte oor leerders se alledaagse struikelblokke. It was just a writing assignment that we figured they would write best what they know, which are their own lives and the troubles they're having and the successes that they're having. So if you watch the films, you'll see that there are harsh themes in them, but there are also in both cases signs of hope. Die projek het baie beteken vir die produksiespan. I was very excited. The project itself is it's a important project for our kids and also for the community itself in Joe Slovo. So it's really an honor to be part of a project like this that basically helps tell the kids stories. Die Latin School of Chicago se studente is genader om in hulle lentevakansie te kom help met die draaiboeke. It made me feel like you're really like a part of something and you're making something turn into a reality. These kids like wrote the screenplays thinking that it was just a writing project. 'n Plaaslike leerder was bly om haar storie te kon vertel. I'm a lady without her father. He left me when I was like 2 years old. So now I got this opportunity to show people how girls like me feel and face the consequences of life being without their father. Die rolprent sal eers in Port Elizabeth te sien wees, waarna dit ook in Chicago en New York vertoon sal word. Rosalind Klaasen vir Nuusdag in Port Elizabeth.